Die woordgeleentheid kom van die Latynse term opporti, Wat beteken opporti? Is daar nie 'n verskynsel van hoogwater en laagwater in die see nie? Die water word tydens laagwater uitgetap en later vul dit die hawe op. Eers dan kan skepe by die hawe aandoen, nie waar nie? Wanneer die water gedreineer is, sê kapteins en matrose wat op bystand is: Ons moet ons skip beweeg wanneer hoogwater inkom. Hierdie toestand word opportuur genoem. Is daar nie baie geleenthede in die lewe soos ons in hierdie wêreld leef nie? Die geleentheid om God te ontmoet en hemel toe te gaan. As julle daaraan dink dat dit julle enigste kans is, hoe kosbaar is hierdie oomblik van geleentheid in ons lewens?